Goeiemôre julle, Shalom vanuit Pietermaritzburg vanoggend. Baie welkom by ons teaching, Houtkruis teaching vandag. Ons skop af met die verjaarsdae hierdie week, Junie, Maandag die 11de Mei. Geluk met jou verjaarsdag, koppie vriendin. En dan Woensdag die 13de is dit Hugo, oom George en Yvette. En Donderdag die 14de is dit tannie Jeanette, Charlene se mamma. Baie geluk met julle verjaarsdae en mag Abba julle regtig in hierdie nuwe lewensjaar van julle seën en julle toevou met sy liefde. Ons skop sommer af lekker met 'n worship liedjie en dan vat ons op van daar af. Oh me. Cause you
Abba Vader, ons is waarlik soos 'n stuk klei in die hande. En Abba, ons is waarlik soos 'n pot wat gebreek het, wat U moet kom heel maak, Abba. En U is nog steeds lief vir die stikkende harte van ons. Abba, U rig ons op uit stof uit. Hoe groot is U, Abba, om dit te kan doen? En hoe amazing moet dit voel as hierdie pottebakker hande om ons toevou, om ons te druk en te vorm volgens Tselem Elohim, die beeld van die Vader. Abba, dankie vir die genade, dankie dat die genade nou die grond besit waar dood in ketangs was en dit het geen reg hier nie. Abba, ons vra vir sagte harte, ontvanklike harte, vir die boodskap van waarheid. Kom spreek dit in ons gees in Abba, want ons siel roep uit na die Verlosser. Ons bid dit in Yeshua se naam. Amen. Goed, so ons bespreek vandag Esegiël 44. Nou, Esegiël het sy ministeriewerk gedoen in die jaar 593 tot 570 voor Yeshua. En hy het in sy bediening gestaan vir omtrent 22 tot 23 jaar. En ons ken hom as 'n profeet, 'n man aan wie toekomstige dinge in die geestesrealm geopenbaar word. En een van die bekendste openbaringe aan Esegiël was hierdie vier lewende wesens en die wiele wat so draai. En wie van ons ken nou dan nou nie die dooie gebeendere wat lewendig geword het in die vallei nie van Esegiël 37. So, hy was nogal spesiaal gewees in die sin dat Esegiël 'n profeet was tydens 'n tyd wat het baie, baie moeilik gegaan het met Abba Vader se mense. Abba se volk, en hierby sluit ek die noordelike en die suidelike koninkryke van Israel in, Abba se volk was onder aanvalle van die Assiriërs en hulle was ook onder ballingskap van die Babyloniërs gewees. En hulle het regtig gewag op 'n boodskap van verlossing en dit was 'n probleem, want Esegiël het 'n moeilike boodskap gebring. So hierdie volk was in 'n situasie van ballingskap. En ballingskap word gedefinieer as hierdie tydperk of hierdie periode wat jy nie na jou geboorteland kan terugkeer nie. En dit is gewoonlik as gevolg van politieke redes of as gevolg van straf. Maar die Bybelse prentjie van ballingskap strek so 'n bietjie dieper as dit. Die Bybelse prentjie van ballingskap is dat dit is asof jy rond dwaal iewers of rond swerf en jy's ver van jou huis af en dan terwyl jy so rond swerf is dit soos 'n bak wat gevat word en so uitgetiep word. So ons weet die skrif praat in Openbaring 16 van hierdie bakke van die toren van die Vader. Maar die bakke van ballingskap, die bak waarna verwys word wat getiep word met ballingskap en die bakke van Openbaring 16 is nie dieselfde prentjie in die Bybel nie. Nou die bak van ballingskap verwys na die waskolom of die waskom van die tabernakel, die plekkie waar ons doop, of 'n wynbak. Nou, 'n waskolom, weet ons nou al goed van al die teachings van die tabernakel af, verwys na jou vermoë om jouself neer te lê of hierdie eie self in te ruil om in diens te staan van koninkrykswerk van Abba Vader. En dit is hierdie proses wat jy jouself onderwerp aan die riglyne en die voorskrifte van die lewende woord, van die woord van God. En daarom sê Efesiërs 5 vers 26, om dit af te sonder en te reinig met die wassing van water, so met doop, en met die
sorry, was ek nou, en met die woord, met die wassing van die water en met die woord. Maar hierdie is dalk nou vir julle 'n nuwe brokkie inligting, dit was vir my verseker. Hierdie wynbak waarna daar verwys word, is hierdie deel van die wynglas, hierdie onderste deel van die wynglas. So dit is die kommetjie waarin die wyn of die tiroche lê. Hierdie is nou druiwesap, want ons drink nie wyn in my elk geval. Hierdie kommetjie hieronder word genoem die wynbak. Nou, dis interessant dat verskillende wyntypes verskillende forme wynbakke vereis, want wanneer jou tiroche in jou wynbak lê en jou wynbak is 'n bietjie groter, sal dit meer in kontak kom met die lig van die omgewing en sal hierdie wyn 'n beter geur of aroma vrystel. So hierdie wynbak verwys na wanneer dit in kontak kom met die lig om hierdie aroma te release. En dit is vir my so beautiful prentjie van die wynbak, want terwyl ons in hierdie tyd is, en Abba sê vir my, ons is so baie in ballingskap, en terwyl ons in hierdie tyd van ballingskap is, en ons weer die woord vergelyk ons met wyn, met nuwe wyn, is ons in hierdie bak wat reg is om uitgestort te word, maar is ons in kontak met die lug of die asem van Vader om ons hierdie nuwe, om in ons hierdie nuwe aroma of geur van aanbidding vry te stel. So ons is besig om rond te swerf ver van ons tuiste af en ons is in hierdie wynbak en ons is besig om in kontak te wees met die asem van Abba. En dit is eintlik so 'n mooi prentjie. En dit was vir my regtig verbasend om te sien dat hierdie woord exile of ballingskap net twee keer in die Bybel gebruik word. Die eerste een is in 2 Samuel 15 vers 19 en die tweede een is in Jesaja 51 vers 14 waar dit sê die banneling of die captive exile sal gou losgemaak word en sal nie in die kerker sterf of sy brood ontbreek nie. En die kerker beteken jy sal nie in die put van die hel opeindig nie. En hierdie het my regtig getrigger, want Esegiel is 'n profeet, 'n profeet, 'n spreekbuis vir Abba Vader tydens 'n tydperk van ballingskap. 'N baie spesiale profeet. En hoeveel keer swerf ek en jy weg van ons tuiste af en ons is weg van die hart van Abba Vader en ons is weg van die spore van Yeshua en dit voel vir ons asof ons in 'n geestelike woestyn rondloop. Ek bedoel, ons spreek dit heeltyd oor onsself wanneer ons sê dis emosies van verlatenheid en alleenheid en verworpenheid en selfs daai liedjie wat sê dis 'n swerwer sonder rigting of 'n soeker wat nooit vind. Jy weet, ons lê in 'n ballingskap en ons lê in 'n verwoestende toestand van die 21ste eeu en ons wandel op die voorstoep van 'n global government en one world religion en al hierdie goed en ons praat van bakke van Abba Vader se toren wat uitgestort word deur hierdie corona nee maar ons voel dat ons in 'n verlate plek is. Ons voel dat ons in 'n verlate plek rondwandel en ons loop rond in hierdie woestyn van 2020 en ons moun. Ons moun erger as die Jode julle en hulle moun baie. Wat ons moun, ons kla oor ons omstandighede, ons kla oor hierdie tawe tyd waarin ons moet operate, hierdie tyd van verdrukking of tribulation waarvan die woord praat en ons wil regtig net 'n bietjie verligting hê. Ons wil regtig net hê die verdrukking moet so klein bietjie lig, nê? Nee. En ons hinker daarna soos die volk onder wie Esegiel gewerk het, om dalk net so klein bietjie breathing space te hê. Om so net so bietjie asemhaal. En Esegiel is juis 'n profeet, 'n profeet vir 'n tyd soos dit, vir 'n tyd soos ballingskap. En gelukkig vir ons, skryf Mega, gelukkig vir ons is God 'n God buite tyd.
So sy openbaringe en sy boodskappe en sy prentjies en sy visioene wat hy aan sy profete wys, sy woorde wat hy in die geestesrealm inspreek, is nog net so lewendig vandag, 2500 jaar later, as wat Esegiel geleef het, as wat het was in daardie jare tydens ballingskap. Dis nog net so lewendig en dit voel vir ons of ons amper terug kan wees by die prentjie van hierdie bak van ballingskap van Abba Vader se volk tydens die tydperk van, tydens die leeftyd van Esegiel. En Esegiel kry hierdie visioen. Nou ons moet goed verstaan, ons moet 'n goeie definisie van wat 'n visioen is. 'N visioen is wanneer Abba Vader kom en die skille van ons geestesoë afhaal, sodat ons in die geestesrealm wat ons nie gewoonlik kan sien nie, sodat ons in die geestesrealm kan inkyk om te sien wat werklik besig is om daar te gebeur. So dit is hierdie openbaring wat aan ons gegee word deur Abba Vader wat dit kom doen vir ons, sodat ons 'n supernatural of bonatuurlike beeld kan sien. En hierdie beelde of visioene, hierdie goed wat ons uit die geestesrealm uittrek, dit wat ons nie gewoonlik sien nie, dit is hierdie goed wat die kettings van Satan breek. Want hierdie is die waarhede van wat werklik besig is om te gebeur in die geestesrealm. En hierdie is die tipe goed wat Adam en Eva kon sien voor die sondeval. Want daar was nie 'n skeiding nie. Hulle kon in die geestesrealm kyk. En dit is waarna ons gaan kyk vandag. Ons gaan na een van hierdie visioene kyk. So Abba verskyn aan Esegiel tydens hierdie tyd van ballingskap en hy gee hom hierdie baie spesifieke visioene waarvan Esegiel praat. Tydens hierdie tyd wat Esegiel se mense ver van hulle huis af is, wat hulle nie na hulle geboorteland kan gaan nie en tydens 'n baie moeilike tyd van verdrukking vir die volk. So, ons gaan blaai amper tot aan die einde van die boek van Esegiel en ons gaan begin lees by Esegiel 40 vers 1 wat Esegiel sê aan die einde van die 25ste jaar, aan die begin van die jaar, op die 10de van die maand, in die 14de jaar nadat die stad ingeneem is, hy praat van Jerusalem, op daardie presiese dag was die hand van Jahweh God op Esegiel en Jahweh het Esegiel hierdie visioene gegee, hierdie prentjies wat hierdie blik in die geestelike realm in, hierdie blik wat werklik besig is om te gebeur daar waar die oorlog aangaan. En dan beskryf Esegiel in Esegiel 40 tot vers 8 Esegiel 40 hoofstuk 40 tot Esegiel hoofstuk 48 hierdie goed wat hy gesien het. En hy beskryf in Esegiel 40 tot 42 hierdie herbou van die tempel. Dan beskryf hy in 4 hoofstuk 43 die herstel van die glorie van God. Hoofstuk 44 tot 46 die restoration of die herstel van ware aanbidding. En 47 tot 48 beskryf hy die restoration of die herstel van die koninkryk of die nasie, die volk van die Vader. En hoekom, sal julle vra, hoekom kon Esegiel hierdie prentjie sien? Hoe kan hy dit sien as hulle vooruit vir hom gewys word? Ek bedoel, hierdie is dinge, die bou van die tempel en daai tipe van goed, dis vooruit, dis toekomstige dinge wat gaan kom. En hoe kon Esegiel dit in die geestesrealm sien? Want Abba Vader staan buite tyd. Abba het reeds alles in die geestesrealm ingespreek en daar is reeds hierdie dinge wat vas lê in die geestesrealm en wat nie verander kan word nie, want Abba is nie op 'n timeline nie. Hy worry nie vir 2500 jaar later nie. Dis lewendig. Daai woord wat hy in die geestesrealm ingespreek het, is lewendig en nog steeds skerper as enige tweesnydende swaard vandag en 2500 jaar gelede, want hy's God, hy's almagtig. En dit is juis oor hierdie rede dat ons kan sê, maar Yeshua het gekom vir die sondes wat ons nog nie eers gedoen het nie, want Yeshua wat een is met Vader staan buite tyd, en hierdie beloftes is reeds vas en waar buite tyd in die geestesrealm, en dis mooi, nee.
So dit het my dadelijk opgeval hoe Esegiel so spesifieke dag genoteer het. Hy het die datum tot op die pin het hy vir ons gestipuleer en dis amper asof hy soos 'n dagboek inskrywing gemaak het, nee. En dis amper asof hy iets wou vasvang oor hierdie spesifieke omstandighede waaronder hy hierdie visioene gekry het. En ons moet gaan kyk hoekom. Ons moet gaan kyk hoekom, want ek weet teen hierdie tyd dat daar niks in Abba Vader se woord staan, nie een enkele woord wat nie voordelig is vir lering nie. En daarom was ek so 'n bietjie verplig deur Abba om te gaan kyk wat beteken hierdie datum. Want as Abba 'n God buite tyd is, het hierdie datum mos 'n ander betekenis net as 'n dag. Want God het nie 'n tydlyn nie. So, die vers hier lees in Esegiel 40 vers 1, aan die einde van die 25ste jaar, aan die begin van die jaar, op die 10de van die maand, in die 14de jaar nadat die stad ingeneem is. So, dis 'n baie, baie spesifieke datum wat vir ons gegee word. En as jy elke woordjie volgens die strangs gaan oopbreek, en jy gaan kyk wat beteken die oorspronklike Hebreëse betekenis en nie net oppervlakkig nie, maar jy gaan kyk diep in die wortel van waaraf die woorde oorsprong het, dan lees hierdie sinnetjie so iets. Aan die einde van die jare van genade en beloning, aan die begin van die verdeling van tyd of 'n sekere tydperk waarna daar verandering aanbreek. Op die vervullingsdag van die tydperk van vernuwing, herstel, herbou en waar dinge tot niet gaan. In die tydperk van God se perfekte tydsberekening is die tydperk wat ons absoluut naak voor die Vader sal staan, wat ons absoluut ontbloot is en blootgestel word. En dan kry Esegiel sy visioene. En Abba blaas my regtig net elke keer weg, want ons weet dat ons in hierdie era lewe. Ons weet dat ons in hierdie tyd lewe waar genade en beloning aangebreek het. Ons lewe in die eindtye waar ons profeseë van onder andere boeke soos Openbaring en Daniël en Esegiel letterlik aanskou. In die nuus wat ons kyk. Ons weet dit. Ons weet ons is die generasie wat in hierdie tye van verandering operate. En ons hoop is dat dit die tyd is wat dit tot niet sal gaan sodat die bruidegom Yeshua op die wolke sal kom en aangekondig word met die shofar en ons om te gemoed hardloop en om daar gaan ontmoet. Die einde van tyd. Die tyd wat alles tot niet gaan. En op hierdie dag skryf Esegiel, die profeet, skryf hy van hierdie visioene of kry hy hierdie visioene by Abba Vader. En dit verstom my die fisiese bewyse wat Abba hom gee in die gees van die manier wat Abba Vader in die geestesrealm werk en hoe dit gebeur. En dit kweek geloof by Esegiel en dit behoort geloof by ons op te kweek reg, want dit is bewyse van die dinge wat ons nie kan sien nie. Hierdie woord wat lewendig is, wat 2,500 jaar terug geskryf is, maar wat ons vandag gebruik om te eet as die lewende woord, hierdie lewe van die woord is bewyse dat daar dinge in die geestesrealm gebeur. So, Abba het dit op my hart geskryf om vandag die boodskap te deel van die boodskap wat hy deur Esegiel gegee het vir die priesters, vir die priesterdom. Nou ons weet volgens 1 Petrus 2 vers 9 en 10 dat ons die koninklike priesterdom is, nê. Nee, 1 Petrus 2 vers 9 en 10 sê julle daarenteen is 'n uitverkore volk, 'n koninklike priesterdom, 'n nasie wat vir God afgesonder is, die eiendomsvolk van God. Die volk
wat verlossingsdade moet verkondig van hom wat julle uit die duisternis geroep het na sy wonderbare lig. Julle was vroeger geen volk nie, maar nou is julle die volk van God. Julle het toe geen barmhartigheid ontvang nie, maar nou het God aan julle barmhartigheid gewys. En ek weet nie van julle nie, maar dit klink nou vir my soos 'n presiese uitnodiging. 'N Uitnodiging vanuit ballingskap om huis toe te kom. Dit klink vir my soos julle was nie 'n volk nie, maar julle is nou 'n volk. Julle kon nie na julle geboorteland toe gaan nie, julle kon nie huis toe gaan nie, maar julle kan nou huis toe gaan, nê? Ek hoop dit klink vir julle ook so. En ons kyk in die laaste tyd gereeld na die priesterlike bruid. Ons kyk gereeld en ons ondersoek en so aan. Maar selfs hier in Esegiël 44, 2500 jaar gelede, 500-600 jaar voor Yeshua gekom het, word daar instruksies geskryf spesifiek vir hierdie priesterlike bruid. En lê hier nie dalk 'n amazing boodskap in nie? Want hierdie visioene vir die priesterlike bruid, hierdie boodskappe vir die priesterlike bruid, het gekom tydens 'n tyd van ballingskap, tydens 'n tyd wat daar verdrukking was. En ons bestudeer Esegiël 44, soos julle sal kan onthou, van bietjie vroeër, onder die tema van ware aanbidding. Hoe gaan ons terug na ware aanbidding toe? En Esegiël begin in hoofstuk 44 te vertel van die heiligheid van die teenwoordigheid van God wat gesluit is vir die volk van Israel. Niemand kan daar in nie. Nou, Israel is ek en jy. Dit weet ons teen hierdie tyd al, want ek en jy is die verlore skape van die huis van Israel waarvoor Yeshua moes kom doodgaan. Waarvoor Yeshua gekom het om 'n nuwe verbond te sluit. So ons is hierdie, ons staan in hierdie huis van Israel. En nou skryf Esegiël, maar hierdie teenwoordigheid van Vader is gesluit vir die huis van Israel. En dan gaan hy aan, dan beskryf hy die prins, wat natuurlik na Yeshua verwys, maar hierdie prins wat in die teenwoordigheid kan ingaan en by Abba Vader se tafel kan sit en eet, nê? En Yeshua is die prins, hoekom? Want hy is die een wat eerste opgewek is, hy is die eerste vrugte, en hy is ook die enigste een wat geregtiglik in Abba Vader se teenwoordigheid kan inkom. Hoekom? Want hy het nie sonde nie, nê? En sonde kan nie in die aangesig van Abba Vader staan nie, want Abba is te heilig, en dan sal jy net dood neerslaan. So Yeshua is die enigste een deur wie ons maar op in hierdie visioen wat in Abba se teenwoordigheid kan ingaan. En hierdie prins kan in en uit die hek beweeg wat gesluit is vir die huis van Israel. Maar dan gebeur daar 'n absolute amazing ding. Dan vat Abba vir Esegiël by die noorde hek in. En dan sê Abba vir hom, Esegiël, jy moet nou mooi oplet. Jy moet nou mooi oplet wat hier gebeur. Want ek gaan nou vir jou boodskap gee. Ek gaan vir jou boodskap gee wat jy moet gaan vertel aan die huis van Israël se priesterdom. Van wie hier in hierdie huis mag inkom en wie nie. So ek gaan vir jou boodskap gee, Esegiël, oor die instruksies van die huis van die Vader. Nou ons moet net een ding mooi verstaan, dat hierdie huis van die Vader waarna verwys word, nie die tabernakel van die wildernis was nie, en nie Salomo se tempel was nie. En hoe weet ons dit? Want die afmeting stem nie ooreen nie. So Abba is 'n God van ongelooflike detail, en as dit dieselfde plek was, sou hulle afmetings ooreengestem het. Stem julle saam? Is dit die Millennial Kingdom se nuwe Jerusalem? Ons weet nie. Ons weet nie, want ons is nog nie daar nie. Maar ons gaan nie vandag enige ruimte los vir bespreking nie. Ons gaan vandag net die feite op die tafel sit. So Esegiël kom in by hierdie noorde hek en hy val face down in die glorie van Abba, en I mean who would not, want jy kan nie staan as Abba voor jou staan, jy kan dit nie. En dan beskryf Esegiël in Esegiël 44 vers 5 hoe Abba met hom praat en vir hom sê, maar jy moet nou lekker oplet, jy moet nou 'n bietjie fokus, Esegiël, want ek gaan vir jou 'n instruksie gee
wat jy vir die huis van Israel moet gaan gee, van wat die reëls is en wat die instructies is aangaande my huis, aangaande die huis van Adonai. En dan volg daar drie groepe wat Abba Vader adresseer. So hy gee eigenlijk drie boodskappe in een boodskap. En die eerste boodskap gee hy in Esegiel 44 vers 6 tot 9 aan die rebelse priesters. En dit lees so iets. Het jy nie genoeg verwerplikhede gepleeg nie, o huis van Israel? Julle bring echter ook vreemdelinge wat onbesneden is van verstand, wil en emosie en onbesneden is van vlees is in my afgesonderde plek in om my huis te onteer wanneer julle my kos, die vet en die bloedoffer en julle my verbond tot niks maak deur julle verwerplikhede. Julle het ook nie my afgesonderde plek versorg nie, maar die bewakers van die afgesonderde plek vir julle self as wagtig maak. So Yahweh God sê, geen vreemdeling, onbesnedene van verstand, wil en emosie, en onbesnedene van vlees, sal, of van al die uitlanders wat onder die seuns van Israel is, mag in die afgesonderde plek ingaan nie. So, ons praat verskriklik baie in die laaste tyd oor die geest van rebellie. Ons praat baie van rebellie en dis amper asof Abba Vader so bietjie die hitte kom aandraai oor hierdie saak van rebellie, nee. En die ding is dat rebellie is 'n keuse. Ons gaan dit vandag weer sien. Dit bly jou keuse. Rebellie bly 'n keuse of jy die dinge wat Abba in die geestesrealm inspreek, of jy die dinge van sy instructies gaan aanvaar, die dinge van sy liefde, van sy verlossing, van sy ketuba, sy huwelikskontrak, gaan gehoorsaam of nie. En dit bly jou keuse om onderdanig te wees aan die hele woord van Yahweh God. Dit bly jou keuse, want is dit nie precies wat geloof is nie. Om daai vaste vertroue en daai ferm aksie te hê not of towards the things that cannot be seen, evidence of things that cannot be seen. En dit is daai oortuiging, daai absolute versekerde aksie in die openbaring van die geestesrealm in. Maak dit sin vir julle? So nou is hier 'n baie, baie harde boodskap van liefde en barmhartigheid vir die rebelse priesterdom wat in ballingskap is. En Abba sê, want hy is lief vir hulle, nou, hy is lief vir hulle en die woord sê tigtig die wat jy lief het. En Abba sê, hy wil graag al sy skapies van die veld af laat inkom. Hy wil graag hê elke skaap, nie een moet verlore gaan nie, elkeen moet inkom en moet in die kraal inkom, hulle moet huis toe kom. Hulle moet huis toe kom van ballingskap af. En hy wil hulle gaan haal, maar dan sê hy, julle mag nie in die afgesonderde plek ingaan nie, omdat julle harte, julle wese, so julle verstand wil en emosie, nie besny is nie. So hy wil hierdie skapies met huis toe kom, maar hulle kan nie. Hulle kan nie. En die besnydenis in die woord verwys na die eie ek. Dit verwys na die trots, jou eie geregtigheid voor Vader. En besnydenis verwys om jouself skoon te sny of skoon te maak van hierdie eie ek, van die dinge wat jy dink beter vir jou is as wat Vader, Vader se wil vir jou lewe is. So dit verwys na hierdie skoon sny proses van the spirit of pride, om jouself onderdanig te stel en om jou lewe terug volgens die instructies en die wil en die karakter en autoriteit van Yahweh God. En Yahweh God is een met Yeshua, Echad, en is een met Ruach, die Asem, die Heilige Gees. So, 'n onbesnyde hart verwys dus na die feit dat ek dink, ek weet beter wat vir my is as wat God doen.
ek dink ek weet beter. En kan julle sien hoe 'n onbesnyde hart en rebellie so naby aan mekaar loop? Loop so naby aan mekaar, nê? Wat skryf Jeremia in Jeremia 17 vers 9? Hy sê bedrieglik en ernstig siek is die verstand, wil en emosie bo alle dinge. En dis juist hieroor dat het eerder maar beter is om Abba se wil te doen vir my lewe as my eie, want bedrieglik en ernstig siek, sê Jeremia, is my eie verstand, die manier wat ek wil sin maak van dinge, ne? So hier is die ding nou, weens die barmhartigheid en die liefde van die Vader en van Yeshua se bloed wat vir ons geoffer is aan die kruis, glo ek glo dit regtig, dat die priesters, die rebelse priesters, ook vanuit ballingskap huis toe sal kan kom. Maar die ding is, Abba sê baie duidelik in sy woord, dat hulle nie in die teenwoordigheid sal kan inkom nie. Hulle sal nie. So, hulle mag nie in die afgesonderde plek ingaan nie. Daar waar Yeshua eet, daar waar die prins by die tafel sit, en dis hoekom ons so lekker tafel hier het vandag, nie, en hier is twee plekke gedek. Een vir die brood van die lewe, en een vir die woord van God. En hierdie mense wat 'n rebelse hart het, of die priesterdom wat 'n rebelse hart het, kan nie hier inkom om langs Yeshua te kom sit, om saam met hom brood te eet nie, en hulle kan nie, en dit is so sad vir my, julle almal hoor, dit is so sad, want jy weet letterlik, Yeshua en Abba en Ruach is reg daar, hulle is in daai kamer, jy weet waar hulle is, maar jy kan nie daar ingaan nie, jy kan nie daar gaan sit langs Yeshua by die tafel nie, en saam met hom stuk brood sit en eet nie. Jy mag nie net hardloop en in sy arms inval nie, want jy kan nie in sy aangesig kom nie. Mag jy in sy teenwoordigheid inkom nie. Jy kan nie met hom praat nie. Jy kan nie aan hom vat nie. Jy kan nie saam met hom sit in fellowship nie. Dit is net nie vir jou beskoor nie, want dit is die standaard van Abba Vader. Dis die standaard dat die wat gehoorsaam is en onderdanig is, binne sal kan inkom. Want jy kies om jou hart nie te besly nie. En dis vir my so sad. Julle, imagine dit. Imagine hier gaan jou hele familie by kamer in, en hulle gaan sit by tafel om 'n maaltyd te eet, en jou pa kom en hy maak die deur in jou gesig toe. En ek het eers gedink, ja, Abba, dis daarom maar onregverdig. Ja, wat 'n pa sal dit doen? Maar Abba vra vir my, my kind, watter kind sal nie aan die autoriteit van sy vader gehoorsaam wees nie? Watter kind sal sy vader in alles wat hy sê bevraagteken? Watter kind sal sy vader die hele tyd challenge en uitdaag? Watter kind sal dit durf waag om dit te doen? En ek weet nie van julle nie, maar ek sou dit verseker nie met my aardse pa gedoen het nie. Ek het hom te veel respek vol gevrees. So Abba gooi nie sy kinders weg nie. Hy gooi nie, hy los hulle nie in die wildernis nie. Hy los hulle nie in ballingskap om rond te sweef vir ewig nie. Hy, wat skryf Jesaja, hy verdoem hulle nie tot die put van die hel nie. Hy doen nie dit nie. Maar hulle kan huis toe kom, maar die rebelle dra die gevolge van hulle besluite. En mag ons nie nou vergeet dat Esegiël hierdie gedeelte neerskryf vir die hervestiging of die restoration van ware aanbidding nie. So dit is nie te laat om dit te verander nie. Ons kan dit verander. En ek wil vandag vir jou vra, kind van Abba Vader, is jy priester tydens ballingskap? Wil jy ook huis toe gaan? Wil skree jou gees ook uit, kom Yeshua, kom haal ons. Maar daar is steeds nog daai bietjie rebellie in jou hart. Daar's steeds nog daai bietjie bevraagtekening oor die wette en daai uitdaging oor die validiteit van Abba Vader se reëls en instruksies. En ja, daar's daai bietjie rebellie teenoor jou aardse herder en jou hemelse herder Yeshua. Jy nie maar daai goed neerlê nie. Wil jy nie maar net
ja, wil jy nie maar net jou hart besny en jou eie ek en jou trots neerlê nie, koninklike priester, sodat jy kan huis toe gaan en sodat jy saam met Yeshua kan kom sit by die tafel. Want Abba wil jou nie put van die hel toe stuur nie. Abba wil nie en hy sal nie. Hy is lief vir jou. Maar in jou aanbiddingslewe, in jou worship lewe, in jou ministry lewe, gaan jy dalk hierdie gevoel beleef dat jy net nie in die teenwoordigheid van Abba Vader kan inkom nie. Jy kan net nie daar gaan sit en by sy tafel eet nie. Jy kan net nie met hom, jy weet, daar's net nie daai connection nie. En dan bly jou brood hier ongeëet op die tafel hê. Want jou plekkie is leeg, want daar kan nie 'n rebelse hart hier langs Yeshua kom sit by die tafel nie. En dit is so sad. Wil jy nie maar net jou hart besny nie? Wil jy nie maar net die aanbod aanvaar van Abba Vader, wat die pottebakker is, om hierdie stukkie klei te mold en te druk en te vorm tot die vorm wat hy vir jou in gedagte het nie. Eerder as om heeltyd hier punt uit te druk, want ek verstaan nou nie dit nie so. Nee. En dan kan jy inkom en jy kan van die brood van die lewe saam met Yeshua eet, saam met die prins eet. Sal jy nie maar net dit doen nie? Daarna praat Abba deur Esegiel met die tweede groep. Die priesters wat weggedraai het van hom af. Nie die rebelle nie wat weggedraai het. En dit staan in Esegiel 44 vers 10 tot 14 en dit lees so. Maar die leviete wat ver van my afgewyk het, toe Israel weggedwaal het, wat van my weggedwaal het agter hulle afgode aan, moet die straf vir hulle onregverdigheid dra. Nogtans moet hulle bedienaars wees in my afgesonderde plek om toesig te hou by die poorte van die huis en in die huis te bedien. Hulle moet die brandoffer en die offer vir die mense slag en voor hulle staan om dit te bedien, omdat hulle hul bedien het voor die afgode en vir die huis van Israel 'n struikelblok tot onregverdigheid geword het. Het ek daarom teen hulle gesweer dat hulle hul onregverdigheid moet dra. Hulle mag nie nader kom na my toe om my as priester te dien nie, of naby enige van my afgesonderde of mees afgesonderde dinge kom nie, maar hulle moet hul skande dra en hulle verwerplikhede wat hulle gedoen het. Nogtans sal ek hulle aanstel om verantwoordelikheid te hê oor die huis van al sy bediening en vir alles wat daarin gedoen moet word. So hier is ons nou by die tweede groep, die priesters wat weggedraai het en agter afgode aangeloop het of aangegaan het. En hierdie was vir my eintlik 'n bietjie meer sad, want hierdie is heel moontlik die Hosea 4 vers 6 groep of tipe groep, die groep wat nie eers bewus is nie, weens 'n gebrek aan kennis, dat hulle afgode dien nie, dat hulle agter afgode aanloop nie en bewus is van die implikasies van hulle aksies nie. En hulle is ook priesters, hulle doen ook werk vir die Vader, maar hulle loop ook agter die afgode van die wêreld aan. En Abba sê, jy kan nie uit die beker van die wêreld en uit sy beker drink nie. Abba sê, jy kan nie fisies by sy tafel sit en by 'n ander tafel sit nie. Dit is net nie moontlik nie. Jy kan dit net nie doen nie. En jy kan nie in Yeshua se spore loop of agter Yeshua aanloop en agter afgode aanloop nie. Jy kan nie in twee plekke wees op dieselfde tyd nie. En dis nie die standaard van die Vader nie. So kan jy jou ministry doen terwyl jy Kersfees hou? Ja, jy kan. Maar jou ministry gaan beperk wees tot die buitekant van die afgesonderde plek. Die buitekamer van die ontmoetingsplek van die teenwoordigheid van jou by God. En gaan jy 'n intieme aangesig tot aangesig liefdesverhouding met Abba Vader hê
as jy agter afgode van die wêreld aanloop, as jy agter die Pasas en Sondag Sabbat en Valentynsdag aanloop, nee, gaan jy in die teenwoordigheid van Abba se aangesig kan inkom as jy Halloween vier? Nee, gaan jy Yeshua teen jou bors kan vastdruk as jy deelneem aan die dinge van Paas, die wêreldse Paasfees, nie Pasga nie, Paasfees, Paashaas, daai tipe van dinge. Want dit is Astarte, dis Asherah. Nee, gaan jy Ruach se stem kan hoor wanneer jy crackers vir jou kindertjies op Kaai Fox skiet, want dit lyk so mooi. Nee. En hoekom nie? Want Yahweh Elohim is heilig en hy deel nie sy teenwoordigheid met dit van afgoderij nie. Dit is sy standaard. Dit is so makkelijk soos dit. So wees gewaarsku, priesterlijke bruid, wees gewaarsku dat jy nie gaan opeindig in die put van die hel nie. Jy gaan nie in die kerker opeindig nie, maar jou plekkie by die tafel van Yahweh Elohim se teenwoordigheid gaan leeg wees en niemand gaan jou broodjie eet nie. Hoekom? Want die stukkie klei wat jy is nie in die pottebakker se hande om te vorm en te druk soos hy wil nie. Die stukkie klei is bietjie skeef gedruk deur pagan worship. En bekering, kom ons praat gauw oor bekering. Sien, bekering is om heidense afgoderij in jou leven af te snij, dis om heidense altare in jou leven af te breek, en om weg te draai van die demoniese contracte wat ons gemaakt het met Satan, en hierdie stukkie klei terug te sit in die pottebakkers hande, so dat jy kan teruggaan na die oorspronkelike patroon, of die oorspronkelike item wat die pottebakker vir jou in gedagte gehad het. Jy kan nie agteraf voor aanloop en bekeer nie. Dit is net nie moontlik nie. Ons kan nie, hoe doen ons dit? Ons kan nie heidense altare afbou en terselfde tyd oprig nie. Of, ja, jy kan nie heidense altare bou en terselfde tyd wil afbreek nie. En bekering en afgoderij staan reg teenoor mekaar, want sien, bekering is om een altaar wat jy in jou leven opgerig het, wat nie in lijn is met die woord van Yahweh Elohim nie. Bekering is om dit af te breek tot op die grond met die idee om nooit weer terug te gaan soen toe nie. Never to follow that trend again. Never to walk after that idol again. Dit is bekering, om terug te keer na die oorspronkelike patroon wat die pottebakker vir die klei het. Om terug te kom na die oorspronkelike plekkie wat ooreenstem met die hart van die Vader en die karakter en die autoriteit van die Skepper. En Abba waarsku die priester wat agter die afgode van die wêreld aanloop, hy waarsku hom. En hy sê, ons wat dit doen, ons gaan ons straf van onregverdigheid moet dra. Daar is 'n konsekwens, daar is 'n gevolg daarvan. Sien, wanneer ons vanuit hierdie plekkie aanbid en ons ministeriewerk doen, hierdie plekkie wat ons werk vir Abba Vader doen, maar agter die afgode van die wêreld aanloop, sê Abba in die Esegiël 44 dat dit is soos dit, en hier is die Hebreë prentjie wat dit teken, dat dit is soos om die trappe wat opgaan na die teenwoordigheid van die Vader om 'n hamer te vat en om dit af te breek. Hierdie prentjie is dat hierdie brandoffer wat ons opstuur na Abba toe, hierdie rook wat ons opstuur, wanneer jy dit doen terwyl jy agter afgode aanloop, is dit soos om daai brandoffer te blus. En dit is asof jy jouself wil oprig. So jy wil bietjie met jouself praat. En daarom is dit die gelyke aan 'n trotse eie ek hart, 'n gees van pride. Want jy wil nie onderdanig wees aan die oorspronklike patroon wat die pottebakker vir die klei het nie. Jy wil nie terugkeer tot op daai plekkie nie.
En daarom sê Abba Vader vir hierdie profete in Esegiel 44 vers 13, hulle mag nie nader kom na my toe om my as priester te dien nie. Hulle mag nie. Of na by enige van my afgesonderde of mees afgesonderde dinge kom nie, maar hulle moet hul skande dra en hul verwerplikhede wat hul gedoen het, nogtans en oor hierdie barmhartigheid, dat jy nie gaan kry wat jy verdien nie, en ook gaan kry wat jy nie verdien nie. Nogtans dan sal ek hulle aanstel om verantwoordelikheid te neem oor die huis, vir al sy bediening en vir alles wat daarin gedoen moet word. So ons is daar, priesters wat agter afgode van die wêreld aanloop, ons is daar, ons is in die huis. Maar die probleem is, in jou aanbiddingslewe, gaan jy net nie in jou teenwoordigheid inkom nie. Jou bedieningswerk gaan sjap, jy doen jou ding. Maar agter die toedeur van jou slaapkamer skort daar iets. Dis soos om, wanneer Yeshua by jou kom kuier, is jy Martha. Jy is Martha wat besig is met baie dinge. Jy is nie Maria wat kan sit by sy voete nie. Sit by sy voete nie. En dit is my so sad. Dis in my so hard verskeerend, dat ons nie so kan ingaan om by Yeshua te gaan sit en saam met hom 'n broodjie te eet nie. Dis so, so sad. Ons gaan nie saam met hom by die tafel kan sit nie, omdat ons 'n keuse gemaak het. Of, omdat ons onsself nie ingelig het oor die weef van die vijand nie. My volk gaan ten gronde weens 'n gebrek aan kennis, so jy het dit nie geken nie, jy het nie even geweet nie. Jy het nie eers geweet nie, maar jy kan nie inkom nie. En wil ons nie maar onsself begin leer daaroor nie. Wil ons nie maar hierdie ignorance, hierdie dom astrantheid wat ons het, teenoor die altare van die wêreld, wil ons nie maar dit net neerlê en net aan Abba sit met en sê, kom leer my en stroop dit van die wêreld wat moet weggaan. Want sien, as ons dit doen, as ons hierdie heidense altare onder Yeshua se voete instuur, as ons hulle afbreek, as ons hulle stik en kap en ons sit dit onder sy voete in, dan kan jy hier by die tafel kom sit. Kan jy hier by die tafel kom sit en saam met Yeshua 'n maaltyd eet. Want die klei is in die pottebakker se hande. Nou laastens adresseer Abba die loyale priesterdom. En hierdie is die groep waar ek wil wees. En ek seker julle ook. En hy spreek die loyale priesterdom aan in Esegiel 44 vers 15 tot vers 31. En as jy in hierdie groep soos ek wil val, sal ek voorstel dat jy baie aandagtig luister, soos wat Abba vir Esegiel gesê het. Want hy gee ongelooflike, onskatbare instruksies vir hierdie groep mense. Dit is soos lig wat val op ons ministriewerk. En wat ons gaan doen, ons gaan eers die oorspronklike teks lees, soos wat het staan in die woord, en dan gaan ons elke woordjie oopbreek en die betekenis van dit neerlê, so jy gaan 'n prentjie kan vorm van hoe die bedieningswerk en hoe die aanbiddingslewe van 'n loyale priester van Yahweh Elohim lyk en wat sy erfenis is. En dit is amazing. So Abba sê, hier volg die boodskap van Yahweh aan die priesterdom, die seuns van Tzadok. Nou Tzadok is die Hebreëse woord vir geregtigheid. Dit beteken to be just and to be righteous in the eyes of Yahweh Elohim. So, julle kan imagine, Abba sê vir jou, maar my dogter, my seun, jy is just in the eyes of Yahweh Elohim. So mooi. En hier volg die boodskap, dat dit die wat die heiligheid versorg, die wat die geregtigheid versorg, het toe die ander daarvan af weggedwaal het. So almal rondom jou sê, nee, wat moenie die wet doen nie, en jy staan vas en jy versorg dit en jy leer dit vir ander. Hierdie priesters moet na Abba toe nader kom om hom te bedien, en hulle sal voor Abba staan om aan hom hulle self as vet en brandoffers te gee. Vetoffers, want hulle is die beste
die beste keuze van dit wat op die lande was. Wow. En brandoffers, want, of offers van, excuse nie brandoffers nie, offers van bloed, so offers van vet en bloed, en offers van bloed, want hulle is hierdie nieuwe wijn, hulle is hierdie nieuwe wijn in die wijnbak van Yahweh, en hulle sal nie die beker van die toren van die vader drink nie. En julle kan julle imagine, kan julle imagine, Abba kyk jou in die oë en hy sê vir jou, maar kom jy nader, want jy is die beste van alles wat op die lande was. Joch, julle, dit is, ja, dit is een begeerte, ne? So Abba sê verder in Jesegiel 44 vers 16, hulle moet my afgesonderde plek ingaan, so jy mag inkom, priester, hulle moet na by my tafel kom om my te bedien en my dienswerk te doen, en julle kan julle imagine, jy is in hierdie teenwoordigheid van die heiligheid, van Abba Vaders aangesig, en hier sit Yeshua by die tafel, en jy is sy waiter, jy mag inkom en jy mag jou lewe as die beste wat daar is op die velde, of die beste wat daar is in die lande, jy kan jou offergawe voor hom kom neerle, en hy eet het soos een maaltijd hierdie offer. Julle, dit is so wow, dit is my so wow, want jy is in lijn met die karakter en die autoriteit van Yahweh Elohim. Jy het toegelaat dat hy jou as stikkie klei vat en vorm en shape en mold en druk in die posisie wat hy vir jou in gedagte gehad het. Jesegiel 44 vers 17 sê, dit sal wees dat wanneer hulle by die poorte van die binnenste hof ingaan, so jy gaan in hierdie intimiteitskamer in, hulle in linnenklere aangetrek moet wees en vol mag nie op hulle kom nie, terwyl hulle bedien in die poorte van die binnenste huis, van die hof nie. En dit is so mooi Hebreëse prentjie, dat hierdie linnenklere stel hierdie onkunde voor, hierdie onkunde wat ons gaan hê, hierdie swakheid, hierdie dwaasheid, hierdie onnooseleid. Jy gaan 'n absolute onkunde hê in hoe dit is om bedrieglik en verraderlik te wees. Jy gaan 'n onkunde hê om ontrou aan die vader te wees. Jy gaan 'n onkunde hê om gelowig te wees, om ongelowig te wees. Jy gaan dit net nie kan verstaan nie. Jy gaan net nie kan verstaan hoe iemand nie die wette en die reëls en die geregtigheid van die vader kan doen nie. Dit is, jy het net 'n onkunde daarin. En hulle sal nie weet hoe om geheimsinnig te wees nie, omdat hulle lewe is in die lig. Die lig rig hulle tree en daar's niks geheime nie. En ons gaan dit later weer sien wanneer hulle praat van die priesterse onderkleure, maar jou hele lewe lê in die lig en jou hele lewe is in lyn en is gehoorsaam aan die woord van Yahweh Elohim en die karakter en die autoriteit wat hy vas ingespreek het in die geestesrealm in. En hulle loop in die lig hierdie priesters. Hulle lewe is eerlik, hulle lewe is heilig, hulle lewe 'n gehoorsame lewe, hulle lewe 'n lewe wat onderdanig is aan die hande van die pottebakker. Hulle druk nie terug nie. As Abba jou in 'n rigting indruk, dan weerstaan jy dit nie, jy laat hom toe. Hulle het net nie vaardigheid nie, en dit is my so mooi, hulle het net nie vaardigheid, hulle het nie skill in die dinge van die duisternis nie, hulle ken dit nie. Daar is net niks van dit in hulle nie. En hoe mooi is dit? Jy het nie vaardigheid in die dinge van die duisternis nie. En dan gaan die Jesegiel aan en skryf in die Jesegiel 44 vers 18, linne tulbande moet op hul kop wees en linne onderklere aan hul heupe. Hulle mag nie aangetrek wees met iets wat hulle laat sweet nie. En dit raak net mooier en mooier, want hierdie linne, weet ons nou, is hierdie onkunde. En jou kop verwys na die opperstruktuur, of dit verwys na dit wat in beheer is, ne? So hulle sê, hulle het hierdie onkunde in trotsheid. Hulle weet nie hoe dit is om te operate uit 'n plekkie van eie ek nie. Alles wat hulle doen, alles hoe hulle lewe, alles is vir die voordeel van die koninkryk en vir die glorie van Yahweh Elohim.
Hulle het net 'n onkunde in homself en hulle het 'n onkunde in trots. En dan gaan het aan en dan sê hulle hierdie, en dan praat hulle van hierdie linne onderklere, en onderklere verwys na hierdie privaat, dis wat jou privaat bedek. So, hulle het nie hierdie geheime nie. Hulle het niks dat hulle het 'n onkunde in privaatheid, want alles lê oop voor die Vader. Alles is op die tafel. Daar's niks dat hulle vir hom wegsteek nie, dis deursigtig. Dis in die lig of probeer wegsteek nie, want jy kan niks vir Abba wegsteek nie, maar alles is in lyn met die woord en alles is deursigtig en alles is waardig en alles is geregverdig. En dan sê dit, hulle mag nie aangetrek wees in klere wat hulle laat sweet nie. En sweet, die Bybelse konteks van sweet is absoluut hierdie prentjie van die tuin van Getsemane waar Yeshua gebid het en hy hierdie bloeddruppels gesweet het. Sweet in 'n Hebreëse konteks verwys na angs, dit verwys na vrees, dit verwys na hierdie aksie wat jy sit en bewe van vreesbevangenheid. Dit wys na 'n angs sweet. So hierdie priesters wat in hierdie binnekamer opereer, hulle raak nie bang vir enigiets nie. Hulle niks beweeg hulle nie. Daar's nie so ding soos angs sweet nie. Hulle het net nie hulle het net onkunde daaraan. Hulle dra net nie daai ding nie. Dit is net nie hulle raak net nie vreesbevange nie. Hulle dinge is deursigtig wat hulle doen. Hulle het nie 'n kundigheid, 'n vaardigheid, 'n skill in die dinge van die duisternis en in die dinge van die gees van trots. Hierdie plekkie van eie ek nie. Hulle ken dit net nie. En dan gaan dit aan in Esegiël 44 vers 19 en dit sê wanneer hulle uitgaan in die buitenste hof na die volk toe moet hulle klere uittrek waarmee hulle bedien het en dit neersit in die afgesonderde kamers en dan moet hulle ander klere aantrek sodat hulle nie die afgesonderdheid na die volk sal oordra met hulle klere nie. En die eerste keer toe ek dit lees was dit net vir my hoe weird is dit. Nou moet jy's nou hier binne by Abba en jy het nou hierdie klere aan wat nou 'n prentjie vir jou skep van onkunde. Onkunde in die dinge van die duisternis. En nou wanneer jy uitgaan na die buitewereld moet jy ander klere aantrek. So jy moet nou hierdie onkunde uittrek en jy moet ander klere aantrek. En dan moet jy uitgaan. Dan moet jy uitgaan en dan moet jy daar gaan werk onder die mense. En die Hebreëse woord vir hierdie klere is yanag. En yanag wat beteken hierdie onkundigheid of onskuldigheid of onnoosheid moet jy los. Jy moet dit los by Abba, want jy gaan nou buite toe. Jy gaan nou buite toe. So daar's iets anders wat jy nou moet aantrek. Daar's ander klere wat jy nou moet aantrek. En my vraag aan Abba was, as selfs net jou klere wat in die teenwoordigheid van die Vader was, as dit so heilig is, en dit smee af of dit dra oor aan ander wat buite is. Hoekom is dit 'n slegte ding? Hoekom is dit 'n slegte ding, Abba? Dis mos goed. Dis mos goed om daai regverdigheid te gaan oordra aan ander. Maar Abba het dadelik vir my gesê, sien, almal het 'n keuse. Almal het 'n keuse of hulle gees van rebellie wil hê. Almal het 'n keuse of hulle gehoorsaam wil wees. Jy het 'n keuse of jy by die tafel wil kom sit of en eet. Jy het 'n keuse. Abba gaan dit nooit op jou forceer nie. Hy sal nie. En daarom moet die priesters hulle klere uitgetrek het, want as hulle selfs net met hierdie klere uitgegaan het, sou hierdie heiligheid van Abba Vader oorgedra het. En hy wil nie hê jy moet hom so kies nie. Hy wil nie hê jy moet sy tafel so kies nie, want dan het jy nie 'n keuse nie. Dan het jy nie 'n keuse nie. Dit is maar net hoe dit is. En hier is 'n uitnodiging. Dis 'n uitnodiging te kom sit by die tafel saam met die prins. Abba sal jou nooit forceer nie. Dit gaan aan in vers 20 wat sê, en hierdie was vir my amazing. Dit was net vir my so interessant. Hulle mag ook nie hulle koppe kaal skeer nie, sê die woord. Nogtans moet hulle nie hulle hare te lank laat groei nie. Hulle moet die hare van hul kop net korter sny. En net in die prentjie van hoe die priesters hulle hare moet dra, is daar so mooi openbaring aan. So wanneer jy hare skeer, is dit 'n teken van devastation. En jy sal onthou, ons is nou besig om te kuier in die boek van Levitikus en die Parashas.
wat baie keer wanneer die volk onreinhede gepleeg het of gedoen het, dan moes hulle hare afskeer in die proces van reiniging. Nou, om jou hare af te skeer is een profetiese actie van afvallig, ek was afvallig en ek keer terug. En daarom moet die priesters nie hulle hare skeer nie. Want jy moet nie afvallig word nie. Jy moet nie afvallig word nie. Net so om lang hare te groei. Want wanneer jy lang hare groei, is dit een teken dat jy dit net los. Jy los dit. Jy gee nie om daaroor nie. En hierdie lang hare is een teken dat jy jouself losmaak. En dan sê die woord, en ons gaan het nou alles by mekaar sê, dan sê die woord, dan praat die woord van, jy moet net jou hare korter snij, jy moet het net knip. En dis die Hebreeuse woord kasamerosh, wat beteken, hierdie hare, wat verwys na die leiers, die powers en die principalities van die wereld. So hierdie hare, wat verwys na Lucifer, Kasamerosh moet jy knip. En dit is hierdie, wanneer jy uitgaan, want ons is nou besig om uit te beweeg in ons ministry as loyale priesters, wanneer jy uitgaan, moet jy nie jou hare kort skeer nie, jy moet nie afvallig raak van die woord en die instruksie en die karakter en die autoriteit van Yahweh God nie. Jy moet dit nie lang laat groei nie, jy moet dit nie net los nie. Jy kan nie net jouself losmaak daarvan nie. Jy moet het net knip. Kasamerosh. Wat beteken, jy moet uitgaan. En jy moet daai powers and principalities, jy moet Lucifer en al sy kalante gaan knip, wat die Hebrew prentjie is van uit mekaar uit in stukke skeer. Dit is hoe jy gaan warfeer daar buiten. En nou kan ons sien, hoe kom ons kleren van onkunde moes achterlos in die teenwoordigheid van Abba, want wanneer ons uitgaan, kasamerosh, jy gaan skeer hulle uit mekaar uit. Een absolute barbare in die gees. En dit is my so mooi prentjie. En dit is wat Efesiërs 6 beskryf, wanneer hy sê die oorlog is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die powers en principalities of darkness, gaan skeer hulle uit mekaar uit. Vers 21 sê, ook mag geen priester wijn drink, wanneer hy in die binnenstof ingaan nie, en ek seker een paar van julle gaan verlig wees, om te hoor, ek praat nie vandag van die gees van Bacchus nie, nee, maar wat dit beteken, is dat die priesters nie gaan drink, van die beker van judgment van Vader nie, want hulle is geregtig, hulle is reeds geregverdig, in die aangesig van Abba God, of Papa God, en 2 vers 22 sê, en dis die laaste element wat ons gaan bespreek, en hulle mag nie een weduwee of een gescheide vrou trou, maar jong meisies uit die nageslag van die huis van Israel, of een weduwee wat een priesterse weduwee is. Nou hierdie priesters, en hier word nou gepraat van trou, van verbondsverhouding. Hierdie priesters mag nie een verbondsverhouding beklee en die prentjie van een weduwee of een gescheide vrou is die prentjie van weggooi, van verbond laat staan, achterna gelaat. Dis die prentjie van, jy het opgegee op dit. So, hierdie priesters mag nie in verhouding staan met hierdie type ding nie. Hulle mag net in verhouding staan met jong meisies, wat hy op 'n maagdelike bruid, 'n rein bruid, 'n bruid wat loop in die wil van haar Abba Vader. En jy mag net met hierdie geregtigheid trou. Jy mag net met hierdie reinheid in 'n verbondsverhouding staan. Jy mag net hierdie regverdigheid van God, hierdie karakter van God, mag jy in 'n intieme verhouding mee betrokke raak. So hulle ministry werk van hierdie loyale priesters
gaan aan in vers 24, 25, 26, waar het beskryf dat deel van dit is om die volk te gaan leer wat rein en onrein is, wat afgesonderd is vir Yahweh en wat niet afgesonderd is nie. En dit is hoekom ons op die oomblik baie, baie klem lê daarop, want dit is deel van ons ministeriewerk. Dit is deel van die loyale priesters se bedieningswerk om twis te mag oordeel. Dit is deel van ons werk, ons moet het doen. Ons moet het oordeel volgens die wet van Abba Vader. Ons moet het niet veroordeel nie, ons moet niet straf opleen nie, maar ons moet dit oordeel volgens die woord. Dit is deel van die werk. Dit is deel van die werk van die seuns en dogters van Tzadok, van geregtigheid. Dit is ons werk. En dan sluit Esegiel 44 af met die erfenis, dit wat die loyale priesters gaan erf. En waar dit sê dat loyale priesters niks erf nie, want hulle erf Abba Vader self en julle, dis amazing. Maar ons gaan dit een bykie bespreek hierdie week in die parasha gedeeltes. As julle nie deel is van ons parasha groep nie, asseblief los julle name hier onder in die comment box onder die YouTube video en dan sal ons seker maak op een manier so ons in contact met julle kom en julle innooi in die groep in. En op die databasis voeg. So kan ons net vir 'n sekonde, kan ons net stilstaan in hierdie drie verskillende groepe priesters wat in bedieningswerk en aanbidding staan vandag, soos dit vandag is, want hierdie openbaring van Abba Vader is vas, dis waar, dis in die geestesrealm ingespreek, dis dieselfde, 2500 jaar terug en vandag, die priesters is dieselfde, die profete is dieselfde, dis die woord van God is dieselfde, en ons is steeds in omstandigheid van ballingskap, waar ons voel, ons het nodig om huis toe te gaan, ons het een verlossingsplan nodig, ons het verligting nodig van ons onderdrukking, van ons tribulation, en hier kom Abba, en hy sê vir jou, maar voor ek jou gaan kom verlos, in hierdie tyd wat genade en beloning vir jou is, in hierdie tyd wat daar verandering in jou leven aanbreek, in hierdie tyd van transition, maak seker jy is in die regte groep van die priesters, sê Abba, verseker, want die is waarskuwing vir jou, my kind, want ek is lief vir jou, en ek wil hê my skape moet inkom, ek wil hê my skape moet in die kraal inkom, en kom eet aan die tafel, in die aangezig van die Vader. En wat gaan jy besluit? Want is jou keuse of jy wil kom eet van die brood van die lewe, die woord en die brood, en of jy jou hart onbesny gaan hou, of jy jou gees van rebellie nog een bykie gaan koester, en of jy nog achter die afgode van die wereld gaan aanloop, is jou keuse. So ons sluit vandag af met Matteus 5 vers 19 en 20, wat sê, aan enige een wat daarom een, en hier is Yeshua wat praat, op die bergrede, enige een wat daarom om een of ander rede enige een wat daarom aan een van die minste van hierdie opdragte, nou dit verwys na die Torah, verwys na die instruksies, wette en reëls van Abba, wat aan die minste van hierdie opdragte ongehoorsaam is en ander so leer, sal die minste genoem word in die koninkryk van die hemel. Sien, jy kom huis toe. Jy kom huis toe, maar daar's 'n gevolg vir jou besluit. Maar elkeen wat dit doen en ander so leer, hy sal groot genoem word in die koninkryk van die hemel, want ek sê vir julle dat as julle onpartydige opregtheid, met ander woorde regverdigheid, righteousness, die wette en die reëls en die instruksies van Yahweh God se standaarde, as jylle onpartydige opregtheid nie baie meer is as die leraars van die wet en die fariseers nie, jylle sekerlik nie in die koninkryk van die hemel sal ingaan nie. Wat sê Yeshua hier?
Wat sê Yeshua hier? Wat beteken het om die minste te wees en die meeste te wees? Die Griekse woordkie vir die woordkie minste is ilakistos. Ek hoop ek spreek het reg uit. Ilakistos. Wat beteken die kleinste, maar die kleinste in excellence, die kleinste in autoriteit, die kleinste in termen van die bestuur van zaken, maar hier is die ding, dit beteken ook die kleinste in jaren, met andere woorden die jongste ouderdom. En wat sê Hebreërs 13, 5 vers 13, dit sê, maar elkeen wat melk drink, is niet bekend met die boodskap van onpartijdige oprechtheid nie, omdat hij een baba is. En hoe baie maak dit sin? Hoe baie maak dit sin, dat wanneer jy die kleinste is, en wanneer jy nie hierdie dinge van die wet, van die Torah van Abba Vader gehoorsaam, en aan ander leer nie, is die belofte, dat jy gaan huis toe kom. Jy gaan. Jy gaan van ballingskap af, in die hemel kan inkom. Maar, jy is die minste. Jy is soos 'n baba wat melk drink. Jy is soos 'n baba wat melk drink. Nou, om groot te wees in die koninkryk, is die Griekse woordkie megas. Megas, wat beteken mighty, large, to soar like an eagle, exceedingly great in a rank and years. So jy is oud. Jy is gemature. En wanneer ons moeg raak om hierdie oorlog teen die duisternis te verloor, is dit ook tyd om ons melkies te los en tyd om te begin vaste kos eet. Yeshua gaan aan, hy sê, totdat die hemel en die aarde verby gaan, hy sê dit actually voor hy hierdie sê van die minste en die meeste in die hemel, totdat die hemel en die aarde verby gaan, sal nie een jot of een titel, met ander woorde een kolliekie of een streepie, van die wet voorbij gaan, voordat dit alles gebeur het nie, ons moet dus nie verbaas wees. As die rebelle en die wat achter heidense afgoderij aangeloop het, buiten die binnenkamer moet sit in titi botel drink. As die regverdiges binnen is, besig om vas te kos in die brood van die lewe saam met Yeshua, die prins van die hemel te eet nie. So die vraag wat ons julle mee gaan los vandag voor ons afsluit met de liedjie is, wat gaan jy kies? Wat kies jy vandag? Kies jy om aanhou melk drink? Of kies jy om saam met Yeshua die brood, die vaste kos te kom eet by die tafel van die aangesig van die allerhoogste koning? Want het bly jou keuse en hy gaan het nie vir jou maak nie. Net jy kan besluit. Wat kies jy? Is jy baba of is jy exceedingly great in years and a rank? Kom ons sluit af. Thank you.
Abba Vader, U is die pottebakker en U is die kunstenaar, die skilder van hierdie canvas, Abba. Soos Terrence sing, U is nog niet klaar met my nie. Abba, U is nog niet klaar met ons nie. En daarom het uit liefde tigtig U die priesterlijke bruid en sê maar, ek wil hê jy moet inkom, ek wil hê jy moet inkom in 'n feesmaal met my hou, ek wil hê jy moet langs my kom sit by die tafel en die brood van die lewe saam met my eet. Sal jy nie maar toelaat dat ek jou canvas skilder nie? Sal jy nie maar toelaat dat ek jou kleibolletjie bietjie druk soos ek wil nie? Al ons wil verklaar vandag dat ek in my huis sal U toelaat om hierdie klei te druk en te mal, net soos U lus kry. Abba, U sê ons is fearfully and wonderfully made. U weet wat se plan U vir ons het, en ons sal onderdanig wees aan daai plan, totdat ons tyd van genade uitgeloop het, en U ons kom haal in die wolke. Dankie vir U liefde, dankie vir die papa liefde, wat U soos 'n bak wyn oor ons uitstort. Abba, mag ons U toelaat om in ons lewe deur ons en in ons te kom werk. En mag ons hierdie gees van rebellie en hierdie loop agter die afgode van die wêreld aan, mag ons dit in stukke skeer, om nooit weer terug te gaan daartoe nie. Ons bid dit in die naam van ons Messias, Yeshua, die prins, saam met wie ons eendag die brood van die lewe gaan sit en eet by die tafel. Amen. Shalom vir almal. Lord bless you and keep you. Make His face shine upon you and be gracious to you. The Lord turn